Jy kry taf en dan kry jy taai en daar is niks so taai soos 'n boer nie. 28 boere, 2 spanne, 6 maande. Hierdie seisoen kry hulle 'n hoofafrigter. 20 September, 14 gevegte. En ons sal net een moederboer kampioen wees. Hierdie is Moederboer. Dis nou tyd om aan die boere van seisoen 2 bekend te maak of hulle in is of nie. So die groot dag is hier, die boere is opgewonde om te hoor van ons, hulle weet nie wie is gekies op hierdie oomblik nie, die taak was baie moeiliker as ons gedink het dit gaan wees. Omdat dit so 'n uitdaging was om die manne te kies, het ons besluit om 28 ouens te kies. Niels sal by julle 'n bietjie meer vertel vandag van hoe 'n fight camp werk en hoe ouens uitval wat nie die regte oefening insit. Niel, wat het jy gebruik om by jou keuses van die boere uit te kom? Ek wou gesien het wie byt vas. Ek wou gesien het wie druk 'n bietjie harder. Daai goed is nogal belangrik as ons by in 'n geveg kom. Nie alles werk altyd uit soos wat jy beplan nie en baie daarvan gaan daarop neerkom. So ek het maar oor die algemeen gekyk na vorentoe, wat kan ons met hulle doen? Dwayne, jou agtergrond in coaching, almal weet Suid-Afrika, MMA. Wat sal jy sê wat dit vir jou uitgestaan? Ja, ek het nie enige skillset verwag nie. Ek het gedink enigeen van die ouens sou kan fight nie. Baie atleties, power-to-weight ratio, mobility, strength. As 'n ou hart het, kan jy hom enigiets leer. Skillset kan jy altyd leer, maar hart kan jy nie leer nie. So, dis is net op oor hart. Hier is ons eerste oproep vir Moederboer seisoen 2. Goeiemiddag. Bernard, jy is ons eerste boer wat ons sou sê welkom by Moederboer seisoen 2. Atta, baie dankie. Hoe voel jy? Nee, wat nou sommer op my training wees. Ek voel myself flip het, ek was op bespanning gewees, man. My naam is Bernard Erasmus. Ek boer hier so op Hekpoort tussen Magaliesburg en Arties. Ek boer met beeste, grasgewasse en veekanete. Ek en my pa boer hier so saam. My sussie swat nog op pots. My ma is ook my deel van alles. Ek was op laerskool Hekpoort, 150 kinders in skool gewees. So jy neem aan alles deel. Ek was maar gedwing om drama te doen op laerskool. Praatjies, gediggies opgesê, gesing. Ons moes die hele skool dra. Wel, ek is nie nou spyt nie, nou kan ek kil vat op die dansvloer vir die dans. So die spin is daar, koorskoolbekker, rugby daar gespeel, landbou maar daar gedoen, gewig gestoot, meestal die goed van die groter manne. Ek het ingeskryf vir Moederboer om bietjie lyf te toets. Het lyk altyd na baie lekker storie. Dit is net altyd bar fights wat lekker is. Daar was al so 'n paar gevalle wat mense in 'n fight opeindig. Ek en Jan Hendrik so ewe saam op Rustenburg. Kyk, die ondersteuning is volop. Ek word op 'n daaglikse basis seker 10 keer gevra, wanneer is Moederboer? Wanneer fight julle? Hoe gaan dit? Hoe gaan die oefeninge? Moederboer 1 het ek van die begin af gekyk. Een van my vriende, Andre Prinsloo, het deelgeneem. Toe besluit ek dadelik nee, ons moet hier betrokke word. Ja man, Richard, hoe gaan dit? kan awesome met jou. Dit gaan goed, dankie. Baie geluk, jy's deel van Moederboer seisoen 2. Ja man, ek sê vir julle dankie dat julle my gekies het. Ek waardeer dit, man. As hy maat, Hallo ja man, jy's deel van Moederboer seisoen 2. dis goeie nuus, dis baie goeie nuus. Ek is Mark Cockcroft, hier gebore op Vrede. Ons boer hierso met mielies en sojabone en dan beeste en dan het ons 'n bietjie skaap vir die pot. Nog altyd 'n passie gehad vir die plaaslewe, vir 'n mielie om op te kom en 'n bees om te groei. Op skool het ek atletiek gedoen, ek was lief vir my hekkies. Dan het ons maar rugby gespeel. Toe later Potch toe om te gaan swat by die pampoenboere. Ja, dit is... Nee, my pa wat my so kry geantwoord. Sorry daar. Was al 'n paar barfights, maar niks meer, ja, wat ek nou nie kan regtig vertel nie. Dit is vir my lekker hier op die plaas, ek geniet die natuur. Dit is vir my lekker om te kan sien dit wat jy gedoen het, dit pluk vrugte af. So jy het nou met die groter ouens opgesaais, Junior daar van Appington, Wynand van die Kaap, natuurlik Denys. Dis maar die ouens wat ek myself opgesaais het teen. Ek hoop nie daar is iemand wat dink hy gaan my kamoer op die plaas nie. My pa hou niks van hierdie idee nie. Ek weet nie regtig hoekom nie, maar dis maar my pelle en die mense van die dorp wat my ondersteun. Dan kan ek dit vir my pa wys na die tyd en sê, hierso is hy in die sakkie.
Ja man, hoe gaan dit? Daar sê dit nice goed en jy. Nee, wat kan nie kla nie. Ons wil al drie net vir jou sê baie geluk, jy is deel van Moederboer seisoen 2. Awesome man, baie dankie Janne man. Dit maak my nogal opgewonde. Dankie. Middag kaptein. Middag Jan Hendrik, gaan dit goed daar? Ja, goed dankie en self. Dit gaan goed, dankie. Baie geluk. Jy's in Moederboer seisoen 2. Dankie mooi, julle het ons omtrent op 'n lyntjie gehou. Ek is Jan Hendrik Snyman, ek is hoofsaaklik van Hekpoort af, ek het al groot geword. Ons het plaas hier Holfontein, Oudkoppies area. Ons is 'n familieboerdery, ek my pa, my sussie en my ma, en is 'n groot deel in my lewe. Ek is baie trots op my ouers en my sussie. Die kwekery is Rudolfs Kwekerye, is nou so 76 jaar. Ek is nou 4de generasie, ek en my sussie. Saai boerdery is Rolanda boerdery wat ons net saai. Ek was op skool in Bekker gewees vir so 2 jaar, toe skuif ek Noordheuwel toe. Ons het 1 heuwel in Kreeusdorp en is Noordheuwel. Rugby gespeel, na dit was ek Potch toe gaan swaat daarso. Ook maar vir rugby en toe los ek die rugby toe. Maak ek nou maar net my graad klaar dat ek in plaas toe kom. Ek het niks anders om te doen myself nie. Ek het nie 'n hond of 'n vrou of 'n kind of niks nie, so ek moet nou maar iets doen om my besig te hou. En is altyd lekker 'n klomp Afrikaners by mekaar. Moer so excited gewees toe hulle vir my sê ek's in en dat as die ding kan begin. Ek's trots om Afrikaans te wees en is vir my lekker. As niks so lekker soos Afrikaans en die mense en die kultuur en goed van ons nie. Hallo. As hy JP is deel van Moederboer seisoen 2. Pragtig. Yes, Janne man. Sê maar, Martin, gaan dit goed? Ja, goed en jy man. Hoor jy met jou smaal en neem ek aan jy is bly jy's in? Yes, ek sit in 'n hopper rond en ek wag vir hierdie oproep hoor. Ja, ek is bly. Lucias, Dag sê Jan, ons wil net vir jou sê baie geluk, jy's deel van Moederboer seisoen 2. ek is baie bly om te hoor. Dankie, waardeer dit. Baie dankie vir die geleentheid. Ek is Sias Greiling, ek is hierso van plaas Tweefontein. Ek het ingeskryf vir Moederboer want ek wou 'n uitdaging aanpak. Morgenson is 'n klein dorpie. Die gemeenskap is baie afhanklik maar van die boere om die dorp. Baie mense was verbaas dat hulle gesien het, het jy nou ingeskryf vir Moederboer? Ja, maar jy's nie 'n fighter nie. Maar jy uitdinge gesien hier slomp ernstige manne, gedink hier, wat is die kans om in te kom? Piers Koeman, ek en hy het 'n lang sessie lekker gestoei. Nee, die oefening hou my besig. Ek het voordat ek vir Moederboer geskryf het ek niks gedoen nie. Ek het glad nie geoefen nie. Nee, ek was op my senuwees, ek wou inkom. Toe my bel is ek baie gelukkig. My familie almal is sterk agter my. Ek wil myself reg voorberei. Ek wil nie daar om kant gevang word nie. Ek is nie 'n fighter nie, nog nooit van tevore gefight nie, maar ja, bietjie op 'n rugby nou maar gestamp en stoot, maar dit was nooit 'n fight nie. Dit sal September die 1ste wees. Neil, ons kies 28 boere vandag. Gesels bietjie met die kykers daar buite dat hulle kan verstaan hoe dit werk in 'n fight camp en wanneer atlete nie hulle deel doen nie. Vir my is dit belangrik om te verstaan dat daar's 2 verantwoordelikhede. 'n Afrigter het 'n verantwoordelikheid om die regte strategie en tegnieke te leer vir 'n fighter. En dan aan die ander kant het die vegter dan 'n verantwoordelikheid om op te daag vir die oefensessies en met oorgawe te probeer om dit deel te maak van sy gevegstyl. En sekere ouens gaan dit makliker en moeiliker regkry en daarvolgens sal ons dan op die ou end elke een 'n sekere hoeveelheid ouens kies en party van die ouens gaan uit die aard van die saak dan nie dit maak nie en dalk uitval. So hulle sal moet hard werk. Daniel, hoe gaan dit? Goed met jou? Moederboer 2, jy's deel van die span, ons is opgewonde. Yes man, ek is as jy sê baie opgewonde. Dis fantastiese nuus. My naam is Daniel Miller. Ek en my broer boer op ons plaas net hier buite Woolsley. Ons boer met groente. Dag op Oktoberskraal vir Daniel Miller sal wees maandagooggend 4:00 op. Is ons aan die gang tot 6:30 toe. Ek is so 186, ek weeg so 88, 87 kg. Ek dink dit is net bloot die feit dat ek liefde het vir kompetisie. Soms as ek myself die vraag weer vra, dan gaan dit oor ons wat destyds in 'n plaas aanval was en die vermoë vir 'n man om homself te kan verdedig en sy gesin en familie. So dit is vir my belangrik en die selfvertroue wat met dit kom. My droom vir Moederboer seisoen 2 sal wees om 'n beter weergawe van myself uit te stap. As ek opstaan, dink ek eers aan die Here en dan is dit die tweede ding wat ek dink. Ek is nou jammer vir my vrou dit te sê, maar
Ek was mal oor die uitdinge. Ek dink dit het baie my guns getel vir die feit dat ek lief is vir oefening. Elke liewe tweede tannie, oom, jong mense, pelle, nie kennisse, hulle almal wil net praat oor Moereboer seisoen 2. So die mense is verskriklik opgewonde oor wat wag en wat kom. Ek dink 6 maande is genoeg tyd. Ek dink ek het 'n lekker fondasie dat ek klaar reeds fiks in die ding instap. Ja, reg Moereboer. Ons wil jy het geluk wens, baie geluk. Jy is in Moereboer seisoen 2. Wonderlik, Jessie. Nou moet ek maar my grootbroekie aantrek. Dankie Janeman, ek waardeer. Nee, is baie opwindend. Sien uit. Nee, lekker. O, baie dankie, nee, ek sien kwaai uit. Yes, baie dankie. Dit is 'n groot voorreg. Yes, baie dankie Janeman. Sien regtig baie uit. Baie dankie. Yes, dis flippend lekker. Dis net dankie Janeman. Yes, awesome. Fantasties. Baie dankie vir die geleentheid. Dankie Janeman, ek waardeer. Dis great nie, julle man het ons laat stres, maar bly. Ja, sê, nee, dankie man. Ek is baie opgewonde. Ag, baie nice man. Ek is baie bly om dit te hoor. Ek dink dit gaan vet pret wees. Great, dankie julle. Ons sien baie uit. Ons dink dit gaan 'n great experience wees. Baie dankie Janeman, dis baie goeie nuus. Ja, ek is baie bly. Baie dankie Janeman. Ek waardeer sien uit om julle weer te sien. As hy Louis. Yes, Janeman. As hy op die kop vir hier. Yes, ja, jou Dit onnodig man. Ek wil vir jou sê baie geluk. Jy is deel van die span. Yes. Nee. Dankie. Flip it. Nou is die 28 boere gekies en ons stel hulle vir die eerste keer voor by Versus 12 en hoor ook bietjie wat is hulle gedagtes. Ons is by Versus Fight Night 12 vanaand. En dit gaan interessant wees om te sien hoe die oudjies hierdie keer ervaar. Hulle weet nou hulle is in, hulle weet nou hulle gaan selfs nou aan 'n hop moet klim. Ek ben geskrik. Lekker 1 2 3. Ek hoop jou edit skills is baie goed. Ek het baie awkward op kamera. Ons is vandag hier by Versus 12 Fight Night. Dit is vanaand die bekendstelling van die ouens wat in is vir Moereboer. Ja, is lekker hier vandag by die Hartfield Arena vir Moereboer. Die ergste is jou arms, weet jy nie? Jy miskien het jy die goed wat aan jou hang, nee. Weet jy nie waar om hulle te sit nie. Soos 'n goeie vriend van my altyd sê, ek is skaam teruggetrokke op my plek. Lief vir diere, enige skoonma se droom. So ja, ek is in oor die storie. Ons het vandag bietjie ons foto's en goed kom neem vir Moereboer seisoen 2. Ek het al so 'n bietjie media werk gedoen. Goed, so ek is half gewoond dan dit. Dis nie te moeilik nie. Opwindend en baie uitdagend. Daar's definitief 'n paar groot ouens. Ek sien van 140 kg. So ja, nee, ek is opgewonde. Dit is my voorreg om die Weskaap te verteenwoordig hierso. Dis nou ek dink die ongemaklikste deel van die hele storie is die fotosessies en ja, Span ek reg. So ek sien uit vir die oefen. Bietjie beter te lyk, miskien 'n six-pack ontwikkel. Dit is nogal stresvol. Dit is nou die deel waar ek nou nie baie goed in is nie. Op my spulkameras en goed op jou te hê nie. Hier is vir ons heeltemal 'n nuwe game, so dit gaan 'n nuwe experience vir ons wees. Mense is gewoond aan die boer mos maar aan die son en dis al. Nou is die baie ligte en kameras en goed wat om te kyk. Nee, ek's baie opgewonde vir die storie. Ek kan sien die manne is nervous. Ek kan sien die ouens is ook opgewonde om deel te wees. Ek sien daar's 'n hele paar manne wat se moed so bietjie min raak. Ek dink die Afrikaner hart is groot genoeg om hulle deur te trek op die einde van die dag. Ek het gedink die vloer is bietjie harder, maar hy's eintlik lekker onder die voet. En ek het gedink hy's bietjie hoër, maar ja, ek skat op seker so 1.8 meter. Nee, lekker. Mense voel sommer opgewonde, lus om bietjie bolle te rol. So ja, dit is mense lus vir dit. Vanaand skop Moereboer 2 offisieel af en ons het die geleentheid om ons 28 boere wat ons gekies het aan julle voor te stel. Ek is opgewonde oor 'n moerse seisoen van Moereboer 2. Jaco van Niekerk van Tuli Blok uit Botswana uit. Ek sien uit nog nie reg nie, maar ons sien vreeslik uit. Nuwe uitdaging weer eens. Ek dink ek gaan dit vreeslik geniet. Bernard Erasmus van Hekpoort in Gauteng. Gisterand bietjie geskram. Baie laat in die aand en toe val daar 'n man bo op my chapakkie tand jong. Jan Hendrik Snyman, Hekpoort, Gauteng. Almal is baie opgewonde en die gees loop hoog. Die brandewyn het mos nooit brieke nie. Hulle sê ons van al die Kaapse ligte wyne is brandewyn nog die lekkerste. Ian Janse van Vuren, Bella, Limpopo. Ja, is bietjie net. Dan is nogals vreemd. Dit is ook lekker om mense bietjie te druk en ander goeders te doen. JP de Klerk, Boskop, Gauteng. Ja, ek is opgewonde. Ek dink dit gaan moer so lekker wees. Ek sien uit na wat ons gaan doen en miskien word ek nog gemoer so. Sal maar sien hoe dit uitwerk. Louis de Beer,
Rutan Limpopo. Ek was laas so opgewonde geweest vir my witbrood. Denys Snyman, Barberton, Mpumalanga. Ja, dit maak my excited. Ek dink dit gaan 'n groot adrenalien rush wees. Die grootste vrees vir al die manne is om ronde 1 klaar te maak nie. Sias Greiling, Morgenson, Mpumalanga. Dit gaan 'n harde seisoen wees. Wat anders wil jy hê? Jy wil seker die beste vat wat jy kan kry. Kobus Engelbreg, Marble Hall. Ek dink dit is wel 'n bietjie stresvol, maar dit is iets uit mense comfort zone uit, so ons maar jouself wees en die ding doen. Gerrit Engelbreg, Marble Hall. Hier is 'n klomp talle ouens wat ingeskryf het, so ek dink die kompetisie gaan groot wees. Ek dink ook dis 'n gevoel wat ek kry dat dit die goeie kompetisie is. Lucas de Kok, Nelspruit, Mpumalanga. Baie bly om dit te gemaak het. Dink die oefening gaan definitief 'n verskil maak. Mens wil nou nie soos 'n Mampara lyk as nou die dag kom. Christo de Kok, Nelspruit, Mpumalanga. Dit is 'n moeilike voorreg om hier te kan wees. So ek kyk waarvan 'n man gemaak is en of jy hou kan vat. Jannie Stander, Malelaan, Mpumalanga. Ek sien die meeste uit vir die fight. Ek wil daar kom. Dis waarvoor ek ingeskryf het. Ek lus daarvoor. Junior Burger, Appington, Noord-Kaap. Ek is baie opgewonde vir die reeks en dit is 'n groot voorreg om deel te kan wees. Jean-Pierre Zietsman, Appington, Noord-Kaap. Dis 'n ander ou ook hier van Appington. Dit voel nogal lekker om so 'n plekkie ver wyd te represent. Marinus Gous, Brits, Noordwes. My naam is Marinus Gous. Ek is hier van Brits af, deel van die Brits Jongboerevereniging en ons boer hoofsaaklik maar met lucerne. Om een keer in jou lewenstyd so iets te doen is nogals baie opwindend, ja. Boerdery is 'n baie fisiese werk wat jy doen elke dag en dit maak 'n mens emosioneel ook baie sterk. Emosies en die fight game is goed wat glad nie gepaard gaan nie. My ma is nie baie lief vir die ding nie. Ek moet sê sy hou nog steeds nie van dit nie. My pa het gesê ek moet inskryf as lankal tyd laat iemand my bietjie donder, so hy's nogal skien daarvoor. Definitief my vrou, sy ondersteun dit baie hard. En dan moet ek sê die hele Brits Jongboerevereniging, ek dink ons het een van die grootste ondersteunende dorpe. Ons is baie bevoorreg tot dit. Ons is daar en ons is 100% in. Ons vat hom as hy kom. Dit is nou lekker hard, die druk is nou lekker hoog. Sien ons is nou net een van Brits, so as soukies optrek en ons is hier en ons gaan dit doen en ons sien baie uit daarna. Martin Beileveld, Makwasi, Noordwes. Ek is uit die box uit excited. Ek is hier om vir die jong manne te sê, boys, kom raak betrokke by hierdie goed, beweeg, kyk na jou gesondheid. Louis Grey, Derby, Noordwes. Ek is Louis Grey. Ek boer hier tussen Wintersdorp en Derby in die Noordwes. Ek is 60 geslag op die plaas. Boer met iets van alles. Lekker saai, mielies, bees, skaap, suikerbone, sojas. Laerskool Wintersdorp gewees, tuindorp toe, so jy doen alles. Toe van daar af laerskool Russelmag toe, ook maar soveel as moontlik tennis, rugby gedoen. Toe gaan ek Potchefstroom toe. Ja, beste besluit van my lewe, lekker groot geword daar. Toe na skool het ek nou by die pik aangesluit. Toe nou in my eerste jaar begin lekker rugby speel. Breek ek my enkel. Ek het my graad gekry, landbouekonomie en risikobestuur. Ek het plase gekom en ek sien 'n dagspuit hier en sien dat ek in 'n moerse boerdery ingestap het nie. Ek het selfs hard gewerk om 'n verskil hier te maak. Ons was 6 jaar op die plaas. Lekker mense, lekker boere in die omgewing. Op Derby is al hier straat is in en uit. My stoei was nie so lekker op die dag. Ek het nie baie stoei geoefen nie. So JP het my gevat daai dag. Ek dink dit is 'n groot voorreg en ja, is lekker, is interessant hoe ons hier gekom het en baie opgewonde. Tier Skuman, Kraddock, Ooskaap. Ek is Tier Skuman, hier van Mortimer. Ons sit hier so op die Bloemfonteinberge, boer met mielies, lucerne, bokke en beeste en ook die trou venue, en dat is ook wild jagafdeling. Ek was op Malo landbouskool en dan as jy by staat 6 inkom, dan gee jou oom vir jou 'n bynaam. En nou, dis waar ek my bynaam gekry het en dit maar net gestiek ewe sins. Dis net my ouers wat my op my regte naam noem. Ek is 'n groot ondersteuner van MMA. Met die rugby het ek heeltyd 'n physical fix gekry. Op die plaas kry jy dit nou nie regtig nie. Dit is hoekom ek deelgeneem het, net om weer 'n bietjie fisies te raak, om myself te toets in 'n ander sport. Ek dink jy moet op jou voete kan dink, soos met boerdery en met MMA, want party besluite moet jy vinnig maak, anders is dit 'n f***op. Nee, 'n hele klompie. Veral back in the day, kom ons stel dit so. Ek het altyd die joke gemaak, ek's 'n fighter, ek's meer 'n danser. Die ouens lyk almal lus vir die ding, so dit maak ou positief. Ek dink dit gaan lekker wees. Ons eie Brock Lesnar, Richard Henry, Parys, Vrystaat.
Ek moet eerlikwaar sê, dit gaan maar 'n bietjie om jouself te toets, jouself te druk, om te kyk hoe ver kan jy kom. Jy's ook nou nie hier vir koffie en tee nie, julle is soos my om mekaar 'n bietjie 'n les te leer. Karel de Win, Karedo, Ooskaap. Ek is Karel Duiven, ek was hier van die Tsitsikamma af. Ons is hier naby Stormsrivier op 'n plaas Gradita. Dis 'n melkplaas. Ons boer met melkbeeste. Die melkstal is agter my. Dit is nou waar alles gebeur. Melk so 1500 koeie hier by ons. Ek het my hele lewe lank rugby gespeel. So fisies staan glad nie terug nie. Ek hou van dit, hou van enige kontaksport. Altyd dink mens mos jy kan dit doen en jy kan beklei, jy reken jouself as daai. Ek het na die eerste reeks gekyk en gedink hierdie lyk nogal baie interessant en lekker. Dit is maar die rede hoekom ons ingeskryf het. Ons het al bietjie in die bar so bietjie gespeel en was ook al gedonder as ons dronk is en het al 'n bietjie probeer, maar niks ernstigs nie. Toe maar gedink om te kyk of mens nou regtig kan as mens nugter is, bietjie iemand aanvat en dan kyk hoe loop dit dan af. Ek dink daai Engelbreg wat die stoei gewen het my plat gedruk, so ek skuld hom ene. JP de Klerk het my al bietjie uitgedaag, so ek het dan wel so 'n paar vyande gemaak. Staan nie terug vir enige iemand die sal enige ou vat. So ja, sien uit om teen enige ou te beklei. Hulle het my eers 3 minute voor 4 gebel en 4 uur was die afsnytyd, so ek het amper gedog ek is nie in nie. So was heel opgewonde om in te wees en dit is 'n baie lekker gevoel, mens voel trots. Mark Cockcraft, Vrystaat. Dit is nogal 'n great gevoel. Ek is bly om hier te wees. Erik de Jager, Botawil, Vrystaat. Nee, ek voel geëerd. Dis so 'n groot voorreg. Franco Kasselman, Frankfurt, Vrystaat. Ek dink dit gaan ons toets, dan ons direk na die volgende levels toe in ons is. Ons gaan meer oor ons elkeen uitvind. Ek dink 'n toets is elkeen, ek dink is 'n goeie ding. En natuurlik vir ons manne wat die wyn gaan saambring, Dani Visser, Worcester, Weskaap. Dat is die wyn. Confident. My naam is Dani Visser, hier van die Nijvallei af. Ons boer hier met wyndruiwe en eie, hoofsaaklik bietjie sitrus. Ek is nou die 4de generasie. Die eerste seisoen was baie lekker, baie gevolg en toe ek die inskrywing sien vir die seisoen 2, toe ja, stel ek belang en skryf in. Gedog het van die manne gaan baie tawer wees as wat hulle is. Die wynboere hieronder het toe vir hulle 'n bietjie touwys gemaak. Noord en suid. Hierdie druiwe wat ons so vir ronddra in die parsmandjies wat ons bietjie sterker maak. My gewig op die oomblik, dit is tussen 91, 92 daar rond. Ek is 186. Ons het seker al so 'n paar barfights deurgewerk. Ek het nogal baie supporters in die rondval in die Nijvallei, soos AC, Chris toe by die wyn, alle wyn, my konneman is ook hierso. We score daai support. Ek lyk maar vriendelik, maar ek dink as ons by die boks kom, sal ons maar moet boks. Wynandstein, Langebaan, Weskaap. Vir my teen die Weskus, dis eintlik 'n groot ding om daai mense te kan represent. Dis 'n groot voorreg en opgewonde. Daniel Miller, Wolseley, Weskaap. Ons wat van die Weskaap is lekker ver. Ek sien uit vir 'n nuwe uitdaging en ek dink as ek hier wegstap, gaan ek baie trots wees en ek is baie opgewonde vir die reeks wat voor lê. Ons 2 coaches vir die jaar, ons is baie bevoorreg. Dwayne en Neil, hierdie is 2 ouens met besonderse ervaring in die MMA wêreld. Ons is baie bevoorreg om beide van hulle ons deel te hê. In die volgende episode gaan ons boere onderverdeel word in hulle blou en rooi spanne en hulle gaan hulle eerste vaardigheidssessie kan doen saam met hulle afrigters. Hierdie boere gaan ook gedoop word met hulle vegtername en hulle gaan dan vir die eerste keer hulle opponent in die oë kyk by Versus.